Môre maat, welkom by ons online les. Ek glo die Here gaan jou vandag seën en dat jy ook sommer die lesie baie sal geniet. Kom ons begin ons lesie met 'n gebed. Liewe Jesus, baie dankie vir nog 'n heerlike Sabbat. Baie dankie vir die tegnologie wat ons toelaat om die voorreg om nog ons lesie te kry moontlik te maak. Ons bid dat U vanoggend en elkeen wat na die les luister sal hart en verstand sal werk. Sodat ons dit wat U vandag vir ons verleer sal verstaan, onthou en deel maak van ons lewens. Baie dankie dat U lief is vir ons. Amen. Ek gaan nou vir julle so 'n bietjie musiek speel. Terwyl jy musiek luister, gryp 'n papier en skryfding. Wanneer jy 'n papier en skryfding het, kom luister na die musiek. Terwyl die musiek speel, wil ek hê jy moet dink oor hoeveel verskillende nasies of lande en mense daar in die hele wêreld is. Skryf neer al die mense wat jy kan dink van ander lande afkom. 'N Voorbeeld is Namibiërs, Amerikaners of Duitsers. Und Jesus ist unser Freund. What a friend we have in Jesus. Was für einen Freund haben wir in Jesus. We can take everything to him because he cares for us. Wir können alles zu ihm bringen, denn er sorgt sich um uns. Join us in the song, what a friend we have in Jesus. Begleitet uns in das Lied, welch ein Freund ist unser Jesus. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry
everything to God in prayer. What a peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Aan hoeveel ander nasies kon jy dink? Hoe was dit om na musiek te luister wat anders is waaraan jy gewind is? Het jy gehoor die liedjies was dieselfde liedjie? Het jy gehoor die verskillend elke liedjie was volgens die verskillende nasies en kulture wat deur die sangers verteenwoordig was? Was een liedjie verkeerd of was hulle allemaal net verskillend? Dink jy een nasie of een kultuur kan makliker God se goedkeuring kry? Denk jy God kyk anders na mense van verskillende nasies of kulture? Kom ons sê ons kragteks. Begryp julle dan nou nog nie dat ons uit genade deur ons Here Jesus gered word nie. Ons verdien dit nie. Hy red ander mense op presies dieselfde manier as vir ons. Handelinge 15 vers 11. Ons les vandag handel oor die eerste Christene en hoe hulle moes leer om kulturele verskille te oorkom. Paulus en Barnabas was in Antiochië toe sekere Joodse Christene daarop aangedring het dat die nie-Joodse mense hulle self moet besny en die wet van Moses hou. Die Joodse Christene wou hê dat die nie-Jode hulle kultuur moes aanneem. Hulle het hulle Joodse kulture as 'n voorwaarde gestel om in God se kerk te wees. Paulus en Barnabas het na Jerusalem gegaan waar hulle met die apostels en ouderlinge 'n vergadering gehad het om hierdie kwessie te bespreek. Die gesprek het so 'n bietjie warm geraak en mense was baie passievol oor hulle standpunte. Petrus het opgestaan en mense herinner dat God gekies het dat Petrus die evangelie aan heidene moet verkondig en dat God die Heilige Gees aan daardie heidense bekeerlinge geskenk het, net soos hy dit aan die Joodse Christene geskenk het. Petrus het gesê dat God het geen onderskeid tussen ons en hulle gemaak nie. Aangesien hy hulle hart gereinig het deur geloof, toe herinner hy almal dat God alle mense op dieselfde manier het. Die storie is vandag ook vir ons belangrik. Net hier in Suid-Afrika het ons baie verskillende kulture. Dit is goed vir ons om altyd te onthou dat God almal op dieselfde manier liefhet en red. Kom ons kyk bietjie wat leer ons in die Bybel oor hoe die Here wil hê ons mense moet hanteer wat anders as ons is. Levitikus 19 vers 33. En as 'n vreemdeling by jou in jou land vertoef, mag jy hom nie verdruk nie. Levitikus 24 vers 22. Net een wet moet daar vir julle wees. Die vreemdeling moet soos die kind van die land wees, want ek is die Here, julle God. Psalm 146 vers 9. Die Here behoed die vreemdelinge. Hy rig wees en weduwee weer op. Maar die weg van die goddelose maak hy krom. Hierdie verse leer ons dat God net so lief is vir die mense anders as ons as wat hy vir ons is. Kom ons lees weer ons kragteks. Begryp julle dan nou nie dat ons uit genade deur ons Here Jesus gered word nie? Ons verdien dit nie.
Hy red ander mense op presies dieselfde manier as vir ons. Handelinge 15 vers 11. Net vir ons afsluit, onthou dat vir ons om God met ander te deel, moet ons hulle aanvaar soos en waar hulle is. Kom ons sluit af met gebed. Ons Vader in die hemel, baie dankie dat u vir almal ewe lief is en dat almal op dieselfde manier deur u gered word. Help my asseblief om mense wat 'n ander kultuur as ek het te kan aanvaar net soos hulle is. Amen.